Ek en die Agrimark span is hier so by Nampo Bothaville. Dis dag 2. Skolla Case IH is natuurlik een van die hoofredes hoekom die Nampo gangers hierso is. Julle het nuwe masjinerie en so gepraat van nuwe masjinerie. Hier agter ons is die nuwe Case. Dis die 8260. Kom maar naweste. Yes. Vertel net vir ons kykers bietjie meer inligting oor wat is nuut en wat maak hom so uniek. Dis reg, Willem. So ja, baie welkom op ons standplaas. Soos julle kan sien, het ons die 8260 hier vandag, maar ons het ook 'n 7260 en ook 'n 9260. So dis die klas 7, klas 8 en die klas 9. Wat ons op hom verander het, nie baie nie. Soos wat die boere hom nog ken of van die 50 reeks, is die meganika nog baie dieselfde. Wat ons bietjie verander het, is in die tegnologie en die kajuit. So ons het twee Pro 1200s nou geïnstalleer wat ek eerlikwaar sê met die Harvest Command gaan die reaksietyd waar die stroper homself instel baie vinniger wees. Jy praat so van die Harvest Command. Wat is die voordeel vir die boer? Ek meen, wat bied daai Harvest Command op die einde Alright, van die dag vir dit? So einde van die dag is jy kan vir hom parameters stel, soos die Engelsman sal sê. So hy werk met 16 sensors. So as die graan inkom, begin hy onmiddellik die graan moniteer en kyk vir rotor los, sieve los, graankwaliteit, is daar veilig goed in die graan. So jy kan vir hom sê, jy wil best grain quality, soos die Engelsman sal sê, op die skerm, en hy sal konsentreer om jou die beste graankwaliteit te gee. En hy kyk ook na brandstofverbruik. Jy het nou genoem van die twee skerms wat in is, die manier hoe data geïnterpreteer word, en ons weet hoe belangrik is innovering en natuurlik innovasie en tegnologie. En vandag se masjiene is dit 'n absolute moet. 'n Paar goed wat beteken jy gaan besparinge. Jy het genoem dat dit nie nodig is om terug te gaan werkswinkel toe en byvoorbeeld hoe hy vir jou terugvoer gee op die so, stelsel nie. Ons tema van jaar is in, op en om. So ja, die in op die produk is, kan ek byvoorbeeld maar sê, is sy engine, sy meganika en hy is hidrolies aangedryf, so hy het minimale belde, en dan wat op hom is byvoorbeeld soos die Harvest Command en die tegnologie rondom wat die hele stroper moniteer en homself instel. Dit sal ek sê is op, en dan om is die data wat ons kan hanteer, data transfer, en dan het ons ook die om. Dit is wat ons nie kan sien en voel nie. So die data wat gehanteer word, wat na hom toe gestuur het, wat die boer uit sy kantoor uit kan moniteer waar die drywer is, wat is sy tonne per hektaar wat hy nou stroop en al daai tipe van goed. En dan ook in die naverkoopdiens kan die werkswinkel of die handelaar kan basies inlog by die skerm, diagnose doen en kyk waar hulle moontlik die probleem kan herstel sonder om maar te wees, maar as hulle nie kan nie, solank parte kan bestel en dadelik plaas toe kan ry en die ding vinnig as moontlik reg te kan maak vir hulle. Ons weet hoe belangrik is tyd, ons weet hoe belangrik is die meetbaarheid van data en die interpretasie daarvan, en hierdie masjien bied alles. Skolla, dankie vir jou tyd. Dankie, Willem. Vir die wat gelukkig is om by Nampo te wees, julle moet by Case se standplaas uitkom. Anderster is al die inligting beskikbaar aanlyn en Skolla, sterkte vir Baie jou en jou dankie. span. Dankie Geniet vir jou dit. tyd. Daar's hy. Dankie.